Goeiemôre chommies, Tannie Hoop, julle het baie lekker geslaap. Vandag gaan ons weer 'n bietjie van Daniël en sy maatjies leer. Ons het ons storie verlede week gestop, waar 'n engel vir Shadrag, Mesag en Abednego gered het. Koning Nebukadneser het toe gesê dat God baie groot en heilig is, want hy is die enigste God wat sy mense kan red, soos hy vir Shadrag, Mesag en Abednego uit daai brandende oond gered het. Vanoggend se storie begin by 'n nuwe koning. Chommies, na koning Nebukadneser dood is, het sy seun Belsasar koning geraak. Nou koning Belsasar het baie van partytjies gehou. Hy het een hond weer 'n partytjie gehou en hy het vir al sy dienaars gesê om die silwer en goue bekers en glase wat uit die tempel in Jerusalem gesteel was, te moet gaan haal. Chommies, onthou julle aan die begin van ons storie so 'n paar weekies terug, het ons geleer dat koning Nebukadneser al die goue en silwer glase, bekers en selfs die kersse uit die tempel in Jerusalem gesteel het. Nou dit was die bekers wat aan God behoort het. En dit was hierdie bekers wat koning Belsasar vir sy dienaars gesê het om te gaan haal vir sy partytjie. Chommies, die koning en al sy maatjies het baie lekker partytjie gehou. Hulle het baie geëet en baie wyn gedrink. Toe gebeur daar iets. Iets wat niemand kan verstaan nie. Daar het 'n hand verskyn, chommies. 'n Hand soos 'n spookse hand wat teen die mure geskryf het. Dit was net 'n hand. Geen lyf nie. Koning Belsasar en al sy maatjies by die partytjie het groot geskrik, chommies. Want hulle het ook nie verstaan wat die hand geskryf het nie. En hulle kon dit nie lees nie. Koning Belsasar maak toe 'n plan en roep al die tovenaars, die manne wat die sterre kon lees en die manne wat die toekoms kon voorspel. Nie sy pappa, koning Nebukadneser, gedoen het, toe hy 'n droom gehad het. Chommies, koning Belsasar sê toe vir hulle, vir al hierdie slim ooms, as een van hulle vir hom kan sê wat die hand op die muur geskryf het, dan sal hy vir hulle 'n baie mooi geskenk gee. En hierdie slim oom sal saam met hom regeer. Chommies, al die mense by die partytjie en die slim ooms het baie hard begin dink. Hulle het onder mekaar gepraat en hulle het probeer verstaan wat op die muur staan. Maar niemand kon vir die koning sê wat die hand op die muur geskryf het nie. Koning Belsasar se mamma het toe vir hom gesê, luister my seun, jou papa, koning Nebukadneser, se baas van al sy raadgewers, is 'n baie slim man. En hierdie man het die gees van die heilige God in hom en hy sal vir jou kan sê wat die hand teen die muur geskryf het. Chommies, koning Belsasar se mamma het van Daniël gepraat. Chommies, koning Belsasar roep toe vir Daniël en vra vir hom of hy nie asseblief vir hom kan sê wat die hand op die muur geskryf het nie. Daniël het toe vir die koning gesê dat hy vir hom sal sê wat op die muur staan, maar dat hy geen geskenke wil hê nie. Op die muur het daar gestaan, getel, getel, geweeg, verdeel. Chommies, Daniël sê toe vir koning Belsasar dat die getel beteken dat sy daar as koning getel is en dat hy nie meer vir lank koning gaan wees nie. Die geweeg staan omdat koning Belsasar op God se skaal geplaas was en baie geweeg is, want God het gesien dat hy nie die regte dinge doen nie en nie 'n baie goeie koning is nie. Die verdeel staan daar omdat die koninkryk Babel in twee gedeel gaan word, chommies. Die een helfte gaan na die Perse toe gaan en die ander helfte gaan na die Medeërs toe gaan. Chommies, koning Belsasar het beveel dat hulle vir Daniël 'n lang jas wat vir 'n koning gemaak is moet aantrek. En dat Daniël van die dag af saam met hom sy land gaan regeer. Maar chommies, hierdie selfde aand was koning Belsasar in sy slaap dood. Chommies, dit is hier waar ons ons storie stop vir vandag. Tannie hoop julle almal is nog gesond. Tannie hoop dat julle almal nog warm bly, koekies eet en wat chocolate drink. En dat julle nie vir mamma of papa te kwaad maak nie. Tannie is baie lief vir julle en ek mis julle verskriklik baie. Bye bye!